Goedemorgen broers en zusters, het is vanochtend goeie vrijdag en mag u in hierdie tijd opnieuw bewust wees van Jesus Christus se groot liefde wat hy aan die kruis ook vir u bewys het. Kom ons bid eers saam. Hemelse Vader, ons buig vanmorgen voor u groot liefde en genade. O Heilige Gees, ons vraag dat u ons vandaag zal versterk door die woord en door die aanskouwing van die sakramente. En ons vraag dit in die naam van Jesus Christus, die Heere. Amen. Excuse. Ons gaan volgens saam lees uit Matteus 27 vers 45 en 46. Laat ek dit eers sê, terwyl Jesus aan die kruis gehang het, het hy 7 woorde geprewel. Die 4de van hierdie woorde was 'n woord van angs, en dit was gerig aan sy vader. Vers 45 en 46. Want 12 uur af het daar duisternis oor die hele land gekom, en dit het tot 3 uur geduur. Teen 3 uur het Jesus hard uitgeroep, Eli, Eli, lema sabachthani. Dit is, my God, my God, waarom het u my verlaat? Dis oor die kreet wat vandag se preek gaan. Ek dink nie daar's 'n manier waarop ons kan indink deur watter lyding Jesus Christus aan die kruis gegaan het ter wille van ons. Wanneer dit by lyding kom, het ons maar net ons eie verwysingsraamwerk daarvan. Alle lyding is nie fisies nie. Baie daarvan is ook geestelik. En baie daarvan is privaat. Wat in baie mense se gedagtes en lewens aangaan, weet net hulle en die Here. Ek dink, 'n mens se ervaring van preke en gedeeltes uit die Bybel word baie keer bepaal deur jou gemoedstoestand wat jy op daardie stadium het. 5 jaar gelede het ek vir jou 'n verhaal vertel wat Max Lucado geskryf het. Die titel daarvan was That is why they called him Savior. Ek wil nou nie weer die hele story vertel nie, maar iets van hierdie story beleef ons nou in hierdie tyd. En dit laat die mens ook dink aan die omstandighede waarin Jesus moes gewees het toe hy uitgeroep het, my God, my God, waarom het u my verlaat? Lucado se story gaan so. Het was in Miami, die somer van 1980. En het was regtig baie warm. Daar was betogings, winkels is gestroop, die rassespanning het hoog geloop en het gedreig om die mense se delikate emosies te knak. En alles het hand oor hand toegeneem. Werkloosheid, inflasie en misdaad. Dit was
soos dit dalk by u is, wanneer u wonder, excuse, wat gaan alles rondom die COVID-19 virus gebeur? Wat gaan gebeur as die besighede ineenstort? As mense nie werk het nie. Lucado vertel dat tussen alles wat gebeur het, 'n Miami Herald verslaggewer hierdie story geskryf het. Die story het die hele goue kus se wind uitgeslaan. Dit was die story van Judy Bucknell. Aantreklik, suksesvol en dood. Op die 9de Junie van daardie jaar het 'n moordenaar haar 7 keer met 'n mes gesteek en toe verwrig. Sy was 38 jaar oud en sy het 109 pond geweeg en sy het 'n dagboek gehou. As dit nie vir die dagboek was nie, sou niemand van Judy Bucknell geweet het nie. Die dagboek vertel van haar eensame lewe. Sy het tussen mense gelewe, maar sy het nie regtig met hulle kontak gemaak. Dit waarmee sy geworstel het, was eintlik nie vreemd nie. Sy het gewonder oor oud word, vet word, swanger raak, kinders hê en trou. Sy het in 'n goeie woonbuurt gebly en haar woonstel het oor die see uitgekyk. Nou is dit so dat almal van ons een of ander tyd eensaamheid belewe. Dalk ervaar jy die alleen wees van nou ook sleg. En dis in tye soos hierdie wat 'n mens nogal dink oor jou lewe. Want die COVID-19 virus het die potensiaal om 'n mens baie siek te maak of dood te maak. En dan vraag mens, wat die ellende gaan dit bring in ons ekonomie? En hoe gaan dit vir my raak? Judy Bucknell was respectabel. Sy het ook partytjies gehou, sy het gedraf, sy het ontwerpersklere gedra, en sy was eensaam. Sy sê, of skryf, ek sien mense saam, en dan sê ek so jaloers, dat ek daarvan wil opbring. Wat van my? Wat van my? Al was sy omring deur mense, was sy op 'n eiland van eensaamheid. Sy vra na boek, wie gaan lief wees vir Judy Bucknell? Al het haar lichaam op die 9de Junie gesterf met die wonde van 'n mes, het sy in haar hart lang tevore gesterf van eensaamheid. Daar is die verskrikking gewees van alleen wees tussen mense. Dalk verstaan jy in hierdie tyd iets daarvan. Maar baie van ons verstaan nie regtig eensaamheid nie. Eensaamheid is die kreet van iemand wat geskei is. Die stilte van daardie huis.
Een telefoon wat nooit lui nie. Nie sms'e of whatsapp boodskappe nie. En ek dink daar is meer Judy Bucknells tussen ons as wat ons besef. Van hulle is in die ouwe thuis, ander word in die school een kant toe gestoot, van hulle is ryk, ander is arm. Alleen wees het baie gezichte. Van ons het omtrent allemaal alle slag huis toe verlang. Maar ons moet dankbaar wees as wanhoop nog nie aan ons deur geklop het nie. Ons moet eerder bid dat het nooit gebeur nie. Hierdie preek is vir mense wat wanhoop eerste rangs ken. Vir die wat 'n eensame mens vind as hulle in die spieël kyk. Dit preek vir die vir wie eensaamheid 'n manier van lewe is. Kon begin het in jou kinderjare of toe jy geskei is of by die graf of toe jou kinders uit die huis uit is. Dalk het jy soos Judy Bucknell nog altyd allemaal gevlous. Is daar niemand wat eers weet, jy is eensaam nie. Jy glimlag gauw, en jou werk is seker. Jou kleer is modern, maar as jy in die spieël kyk, dan vlous jy niemand nie. Of miskien probeer jy dit nie eers wegsteekie. As jy so alleen is en eensaam voel, het die Bybel vanmorgen vir jou 'n besondere boodskap. Die ergste kreet van eensaamheid in die geskiedenis het nie gekom van 'n moordenaar se slagoffer nie. Ook nie van 'n gevangene nie. Nie van 'n weduwee nie. En ook nie van 'n terminaal siek pasiënt nie. Die daardie kreet het gekom van 'n heuwel af en van die kruis op die heuwel. Die kruis waaraan ons verlosser Jesus Christus gehang het, daar waar hy uitgeroep het, Eli, Eli, lema sabachthani, dit is my God, waarom het jy my verlaat? Nooit, ooit weer sou iemand se woorde soveel seer dra nie. Nooit was iemand so alleen nie. In die Ou Testament het die volk eenmaal 'n jaar by mekaar gekom en stil geraak op die groot versoendag. Dit was wanneer die hoofpriester 'n bok wat sonder gebrek was in ontvangs geneem het. Levitikus 16 vers 21 en 22 vertel hoe die hoofpriester dan sy twee hande op die bok se kop gelê het en dan het hy die oortredings, die opstandigheid en die sonde van die Israeliete daar oor die bok se kop bely. En so het hy die sonde op die bok se kop oorgedra. Daarna het iemand anders die bok die woestyn ingejaag. So het die bok al die sonde van die Israeliete saamgedra na onherbergsame plek toe. Daar in die woestyn
moes hy agtergelaat word. Die bok, die onskuldige bok wat die sonde van Israel ontvang het. Die bok is daar in die verlatenheid uitgeban. Die verlatenheid in. En nou op Golgotha is daar weer iemand wat die skuld dra. Elke leuen wat vertel is, elke slechte ding wat ooit begeer is, elke gebreekte belofte, elke sonde wat ooit gepleeg is, is daarop hom gelaai. Hy is tot sonde gemaak en daar het God van hom af weggedraai. Die wanhoop wat hy daar gehad het was donkerder as die lig wat swart geword het. En dit was meer as wat Jesus kon verduur. Hy het die slaaf verduur van soldate en hom nie daardoor laat onderkry nie. Hy het bly staan onder die vals beskuldigings wat teen hom ingebring is. Hy het in stilte toegekyk toe sy geliefdes hom in die steek gelaat het. Hy het nie geskree toe die spykers deur sy hande en voete gekap is in die kruishout vas nie. Maar toe God van hom al wegdraai, was het meer as wat hy kon hanteer. My God, weergalm die kreet oor sy gebarste lippe. Sy heilige hart is gebreek. Hy was alleen, regtig, totaal alleen. My God, waarom het U my verlaat? Waarom het Jesus toegelaat dat dit gebeur? Ons ken allemaal die antwoorde op die vraag. Dit was om aan die wet te voldoen. Dit was om die profesie daaroor te vervul. Dit was om die skuld van die wêreld te betaal. Ook jou en my sonder skuld. Maar daar is nog iets hier betrokke. Iets persoonlik. Wat is dit? Die dagboek van Judy Bucknell vertel dat sy geskryf het, wie gaan lief wees vir Judy Bucknell? Wie gaan lief wees vir hulle wat 'n kind aan die dood afgestaan het? Wie gaan lief wees vir die weeskind vir wie niemand regtig omgee nie? Wie gaan lief wees vir die tannie of die oom in die ouetehuis wie se kinders nie meer kom kuier nie? Wie gaan lief wees vir hulle wat opkyk en vra waarom? En dan sien 'n mens om en dan weet jy, luister, hy wys sy deurboorde hande en sê, ek verstaan. Ek was een keer regtig alleen. Vra hom om in jou eensaamheid in te kom en dit weg te neem. Dis hoekom hy gekom het. Amen. Ek gaan nou vir jy verkorte nagmaalsformulier lees. Dit klink so. Die Here het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem. En nadat hy God gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dis my liggaam, dis vir julle.
gebruik dit tot my gedagtenis. Net so het hy na die nagmaal die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nieuwe verbond wat deur my bloed beseel is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Om die nagmaal reg te vier, moet ons nadink oor ons sonde en ons daaroor voor God verootmoedig. Ons moet ook erken dat ons weet dat het net Jesus Christus is wat maak dat ons sondes vergewe is. Die sakrament van die brood en die wijn herinner ons aan hoe Jesus Christus vir ons gelei het en hoe hy van God verlate was. Maar ons onthou ook dat Jesus opgestaan het uit die dood en dat hy deur die Heilige Gees by ons teenwoordig is ook in die nagmaal. En daarom is die nagmaal 'n vreugdesgeleentheid, want ons weet ons behoort aan die Here en niks en niemand kan ons van sy liefde skei nie. Kom ons bid eers saam. Here Jesus, dankie dat U U liggaam en U bloed gegee het om ons van ons sonde te verlos. Dankie dat U daardeur vir ons die ewige lewe verseker het. Gee dat die tekens van U lyding en sterwe ook vandag ons in ons geloof sal versterk. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus die Here. Amen. Soos ons gebruik is, doen ons allemaal hardop saam die geloofsbelijdenis en die woorde van die 12 artikels. En die is welkom om daar waar hy nou is dit saam met my te doen. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is in die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Ons kan nou by die geleentheid die nagmaal net simbolies gebruik. Die brood wat ons breek is die gemeenskap met die liggaam van Jesus Christus. Neem, eet, gedenk en glo dat sy liggaam gebreek is as 'n volkome verzoening vir al ons sondes. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink, gedenk en glo dat sy bloed vergiet is as 'n volkome verzoening vir al ons sondes. Kom ons bid saam.
Here, ons dink vandag aan elkeen wat vir u baie nodig het. Aan elkeen wat alleen is en dit nie kan hanteer nie. Ons wil vra, o Heilige Gees, dat u vir ons die insig sal gee om te verstaan waardeur Jesus Christus ter wille van ons gegaan het. Gee dat elkeen in pyn en nood sal weet, Jesus verstaan, want hy die pyn en die smart van die wereld op hom geneem, toe hy van God verlate was. Hemelse Vader, gee dat ons sal verstaan, dat ons nooit van u verlate sal wees nie, omdat u eenmaal aan die kruis u seun verlaat het. Gaan asseblief met elkeen wat in hierdie tyd deur die coronavirus geraak is. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus, die Here. Amen. Mag jy 'n baie mooi en 'n geseënde dag saam met u gesin belewe.